Goeiemôre, dit is 12 April 2020. Dit is Opstandingssondag. Jesus het opgestaan uit die dood, waaroor ons vanoggend allemaal baie dankbaar is. Hier achter mij brand 5 kerse. Die 5 kerse symboliseer die lig wat in die donker skyn, Jesus ons Here. En as julle saam met my hierdie week deelgeneem het aan die simboliek van die kerse, dan is dit nou tyd dat julle julle 5 kerse aansteek. Julle hoor op teen die agtergrond klokke lui. Klokke is vir gelowiges betekenisvol. Oor baie eeuwe verkondig klokke juist dat Jesus opgestaan het uit die dood. Die Heer het opgestaan, die Heer het waarlik opgestaan. So sing ons in een lied. En as ons volgend as gemeente in die eredienst by mekaar kon kom, sou ons ook lied 409 gesing het, wat sê, hoor jy die paasfeest klokke? Hulle lui van vroegdag af. En daarom hierdie simbool van die kersen en die klokke. Volgens die eredienst wy ons in besonder aan ons kinders, en daar is een spesifieke rede voor, dis paasnaweek, en baie jare lang is baie van ons met paastye weg van die huis af. Ons kuier by familie, of ons is by die see, of dalk in die bosveld. En dit beteken dat baie kinders nie paassondag of opstandingssondag in die eredienst kom nie. Hierdie jaar is ons allemaal ingehok, en daarom het ons die geleentheid om een opstandingssondag eredienst by te woon, en het ek dit goed gedink om dit dan ook spesifiek aan die kinders te wy, maar mama en papa kan gerus ook luister, daar is een boodskap vir allemaal van ons in hierdie diens. Ek het gevra dat ons kinders vir my verskillende video's stuur, en die eerste 4 video's gaan julle nou na luister. Dit is een paar liedjies wat die kinders sing. Die eerste en die 4de van hierdie video's kom al die pad uit Canada uit, en ons sê baie dankie vir Amelia en haar gesin. Kom ons luister daarna, die kinders kan hartlik saam sing, en dan hoor ons hoe prachtig hierdie kinders vir ons sing. Noemer alles, wat daar sing met woord, ek noemer alles, wat daar sing met woord, die hele. In die woorde, kijk, van my jou, soekies in die is die abbegaan, en glijt, en vlijt, dan mag het, ja, ja, dus, hy, moet. Ek is nie een stap, so daaikie nie rij, so daaikie nie vlieg, so daaikie nie. Ek is nie een skiet, so daaikie nie, ek is nie sisse, so daaikie, ja, meneer. Baie dankie aan die kinders vir hierdie items en ook vir al die items wat nog in die rest van die eredienst gaan kom. Ons gemeente donderdag aand nagmaal gebruik. Dit was vir ons 'n besondere geleentheid, die eerste keer wat ons so aanlyn in hierdie unieke omstandighede nagmaal gebruik. Ek hoor by baie dat dit vir hulle ook betekenisvol was, soos wat dit vir my was. Dankie dat ons die geleentheid gehad het om dan ook op hierdie wyse nagmaal te kon gebruik. Ons gaan nou luister na die foto met die seun, en nadat ons na die foto met die seun geluister het, gaan ons hoor hoe Johan en Louis en oom Wiesman vir ons gesang 547 sing. Julle kan hartlik saam sing, die woorde gaan op die skerm verskyn. Kom ons luister nou na die foto met die seun. Liewe gemeente en kinders, as die Here nie ons huise bou nie, dan swoeg die van ons wat daarin bou te vergeefs. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Alle volke klap julle hande, juig tot eer van God. Verhef julle stem en roep sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, lof en prijs sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde.
Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy groot en naam, aan die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde, die volke kniel, die nasies juig oor al sy skepingsdade. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy groot en naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy groot en naam, aan die hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy woning en hy roep ons allemaal saam, skare juig die horingsblaas, ons allemaal roep sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Baie dankie aan oom Wiesman en aan Johan en aan Louis. Wie van julle kinders kan onthou wat het Vrydag gebeur, Vrydag wat verby is? Vertel gou vir jou ma of jou pa. Jy is reg, dit was goeie Vrydag gewees, die dag waarop ons Jesus se dood herdenk het. En wie van julle kan nou vir my vertel wat het vandag gebeur? Sê bietjie vir mama en papa? Dis reg, Jesus het uit die dood uit opgestaan. En ons as gelowiges is altyd baie dankbaar oor hierdie dag wat ons kan vier, want saam met Jesus wat uit die dood uit opgestaan het, het ons ook uit die dood uit opgestaan en kry ons die ewige lewe. En ons sê vir die Here baie dankie daarvoor. Kom ons luister nou as Arno vir ons Markus 16 lees, die hele verhaal oor Jesus se opstanding uit die dood. En as Arno dit klaar gelees het, gaan oom Salmon vir ons die geloofsbelydenis lees. Die woorde gaan op die skerm verskyn. Die van julle wat al kan lees, kan saam met oom Salmon dit lees, dan bely ons hart ons geloof saam. Ek gaan vandag vir ons Markus 16 lees. Jesus het opgestaan. Toe die Sabbatdag verby was, het Maria Magdalena en Maria die ma van Jakobus en Salome reukolie gekoop om die liggaam daarmee te gaan balsem. Die Sondagmôre baie vroeg kom hulle by die graf aan. Net toe die son opkom, hulle vra toe vir mekaar, wie sal vir ons die klip voor die ingang van die graf wegrol? Die klip was baie groot, maar toe hulle opkyk, sien hulle dat het klaar weggerol is. Toe hulle in die graf ingaan, sien hulle een jong man aan die rechterkant sit met lang wit klere aan, en hulle het groot geskrik. Moenie skrik nie, sê hy vir hulle, julle soek Jesus van Nazareth, wat gekruisig is, hy is uit die dood opgewek, hy is nie hier nie. Kyk, daar is die plek waar hulle hom neergelê het, maar gaan sê vir sy disippels en in besonder vir Petrus, hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Hulle het uit die graf uitgegaan en weggehardloop terwyl hulle gebewe het van die skrik. Hulle het vir niemand anders iets daarvan gesê nie, want hulle was bang. Kom ons bely nou ons geloof hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen. Kinders, ons glo ons dat God ook alles geskaap het, ne? Dat God alles gemaak het. Ons gaan nou een liedjie daaroor sing. En julle moet my help besluit wie die mooiste gesing. Die drie dogtertjies wat eerste gesing het of die drie seentjies wat tweede gesing het. Kom ons sing lekker saam met hulle van God wat alles gemaak het.
Daar's visies in die water, kyk die swemmel rond. Daar's vilkies in die lig en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei. Wie sou dit als gemaak het? Die Here, ja, dis hy. Daar's visies in die water, kyk hoe swemmel rond. Daar's voeltjies in die lig en daar's diere op die grond. Daar's blomme in die velde, daar's riete in die vlei. Wie sou dit als gemaak het? Die Here, ja, dis hy. Wat sê julle wie die mooiste gesing? Die drie De Beer dogtertjies aan die begin of die drie Watson seentjies aan die einde? Ek dink hulle het allemaal even mooi gesing. Kom, ons word nou stil en dan bid ons saam. En nadat ons gebid het, gaan Lientjie Bos vir ons Efesiërs 2 vers 1 tot 10 lees. Maar kom, ons bid net eers saam. Here, baie dankie vir hierdie lieflike dag. Dit is nie net een mooi dag daar buiten nie. Dit is een besondere mooi boodskap wat ons vandag kan hoor. Die boodskap dat U uit die dood uit opgestaan het. Ons het Vrydag herdenk hoe U aan die kruis gesterf het, en dit het U gedoen, Here, sodat ons sondes vergewe kon word, sodat ons met U versoen kan wees, dankie daarvoor. Maar vandag herdenk ons dit dat U uit die dood uit opgestaan het, en daarvoor sê ons vir U een besonder dankie. Dankie, Here, dat U lewe, en baie dankie dat U beloof dat elkeen wat in U glo, ook uit die dood uit opstaan en ewig sal lewe. Help ons vandag as ons uit die Bybel uitlees om 'n boodskap te kry wat vir ons allemaal iets beteken. Amen. Ek lees vir ons uit Efesiërs 2 vers 1 tot 10. Lewe uit die dood. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes, wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die vors van die onsigbare magte. Die gees wat daarna aan die werk is, in die mense wat aan God gehoorsaam is. So het ons trouwens vroeër ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers, en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het, en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur, sou ons net soos die ander mense, deur God gestraf moes word. Maar God is ryk in barmhartigheid, en het ons innig lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was, as gevolg van ons oortredings, saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee, sodat God ook in die tye wat kom, sou laat sien hoe geweldig groot sy genade is, deur die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Julle is inderdaad uit genade gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Baie dankie aan Lientjie wat so mooi gelees het. Ek wil gou vir julle kinders 'n vraagie vra. Wie van julle weet wat beteken metamorfose? Dit is 'n baie groot woord. As jy weet, vertel gou vir mama of papa. Wat beteken metamorfose? Ek dink ek het party van julle nou uitgevang, toe ek gevra het wat beteken metamorfose. Kom, ek verduidelik gou vir julle. Het julle al so 'n klompie eiers op 'n blaar in die tuin iewerster gesien? Kyk 'n bietjie die eiers op die blaar. Sien julle dit? Daardie eiers is gewoonlik die eiers van een of ander insek. Uit daardie eiertjie uit broei daar gewoonlike rispe. Nou, rispe is nie dieselfde ding as 'n wurm nie, maar dit lyk baie soos 'n wurm. En hierdie rispes loop oral op die blare en julle sal sien hulle vreet mamma se plante sommer heeltemal op. Uit hierdie eiertjie kom 'n rispe. Maar as die rispe mooi groot geword het, soos hierdie ene wat julle nou sien, dan gaan word daardie rispe weer
een papie. Hij gaan iwerster na een takkie toe, en dan gaan heg hy hom aan die takkie vast, hy gaan sit vast daar aan die takkie, en dan hang hy, en met de tijd word hy een papie. Kijk een bykie daar so, is een klompie papies. En dan gebeur daar binnen in hierdie papie een wonderlijke ding. Hierdie papie word heeltemal verander, wanneer die papie uiteindelijk binnen in daar die dop een vlinder word. Kijk hoe mooi is hierdie vlinder wat uit die papie uitgekom het. En dit is wat een metamorfose is. Dus wanneer een eier een rispe word, en een rispe weer een papie word, en een papie weer een vlinder word, en daar die vlinder wegvlieg, en iewerster in iemand anders ter sy tyd weer eierkies gaan lê. Hy ondergaan een groot verandering, van een lelike rispe tot een prachtige vlinder. Dit is metamorfose. Kinders, en nou het julle mos net nou vir my vertel wat op Goeie Vrydag gebeur het. Nou, Goeie Vrydag was die dag wat Jesus aan die kruis gesterf het, maar die wonderlike nuus is dat hy ons aan die kruis met God versoen het. Dit beteken hy het ons sondes vergewe, al die verkeerde goed wat ons doen. Dit is weggevat van ons af, maar nog beter nuus is dat Jesus die Sondag nadat hy dood is, uit die dood uit opgestaan het. Sy graf was leeg geweest. En Jesus het uit die dood uit opgestaan, want hy is God self. Jesus is sterker as die dood. En nou leer die Bybel vir ons, dat God vir ons, Jesus vir ons, baie lief is. Die deel wat Lientjie vir ons gelees het, sê, dat God vir ons innig lief is. Dit is verskriklik baie lief is. En omdat hy God is, en omdat hy so lief is vir ons, kan hy doen net wat hy wil. En toe het God besluit, dat het niet net hy is wat in die doodheid sal opstaan nie, dit is ook ek en jy, waar allemaal wat in hom glo, wat in die doodheid sal opstaan. En dit is die goeie nuus van hierdie dag, opstandingssondag of paassondag, is dat ons wat in Jesus glo, ook in die doodheid sal opstaan. En ons het ons net nou bely, saam met oom Salmon, dat ons in Jesus glo. En daarom sal ek en jy ook in die doodheid opstaan. Dit doen God vir ons, alles verniet. Ons kry dit verniet, dis soos 'n geskenk, ons het daarvoor glad nie betaal nie. Dis net omdat Jesus vir ons gesterf het, dat allemaal van ons so uit die doodheid opstaan. Maar nou sê die gedeelte wat ons vandag gelees het vir ons, dat ons nie net een dag sal opstaan tot 'n nuwe lewe as ons doodgegaan het nie. Die gedeelte sê dat allemaal wat in Jesus glo, nou alreeds moet opstaan, en niet moet lewe. Die gedeelte sê, dat ons ook een metamorfose moet ondergaan. Ons moet ook, soos wat een wurmpie of een rispe lelik was, en een prachtige vlinder geword het, moet ons ook mense wees, wat van mense wat sonde gedoen het, verander, na mense wat lewe soos kinders van die Here. En ons is mos kinders van die Here. Daarom wil ons lewe soos kinders van die Here. Die vraag is, hoe lyk 'n rispe anders as 'n vlinder? Dit kan ons baie mooi sien. Kyk 'n bietjie hier die prentjies op die skerm. Daar is 'n rispe, en daar is 'n vlinder, en daar is 'n groot verskil tussen hulle. En so moet daar ook 'n verskil wees tussen mense wat kinders van God is en mense wat nie kinders van God is nie. Wat is die verskil? Die verskil is dat kinders van God verstaan wat liefde is. Hulle lewens wys dat hulle liefde ken, dat hulle liefde verstaan, en dat hulle liefde doen vir ander mense. Daar is daarom 'n groot verskil tussen mense wat die Here ken en wat die Here nie ken nie. Want mense wat die Here ken, weet dat hulle bestem is om goeie werke te doen, goeie dade vir die Here te doen, liefde vir die Here te doen. En luister nou mooi kinders, ons doen nie hier die liefde sodat die Here vir ons kan lief wees en ons kan red nie. Ons is klaar gered. Dit is juist hoekom ons te doen. Omdat ons gered is, het ons opgestaan tot 'n nuwe lewe. En nou lewe ons hierdie nuwe lewe. Dit beteken nogal baie vir ons. Dit beteken dat hier in hierdie tyd wat ons so in ons huise moet bly, dat ons baie spesiaal vir boetie of vir sissie of vir mama of vir papa moet lief wees. Dit beteken dat ons vir ouma of oupa moet lief wees. Dit beteken dat ons goeie goed sal doen, ook vir ons maatjies. Want ons is kinders van die Here
en kinders van die Here lewe soos mense wat verstaan wat liefde is. Dieselfde innige liefde wat die Here vir jou en vir my gehad het, daardie selfde innige liefde het ons ook vir ander mense. Net so vinnig vir mama en vir papa ook 'n boodskapie. Hierdie verandering wat binnen ons gebeur, is uiteindelik nie 'n verandering wat ons self kan laat gebeur nie. God laat dit met ons gebeur. Die boek Efesiërs sê so mooi dat het sy gees is en sy geweldige sterk krag is wat in ons uitoefen, wat het met ons laat gebeur. Ons weet het gebeur met ons, omdat ons die Here se woord ken en dit lees, omdat ons bid en vra dat die Here ons sal verander en omdat die Here deur sy Heilige Gees in ons werk. Daarom is om nie te word en te verander en sekere dinge achter te laat en met nuwe goeie gewoontes te begin, ook uiteindelik iets wat ons van God vra om ons mee te help. Nou ja, kinders, ek weet gelukkig dat julle weet wat beteken dit om vir ander mense lief te wees. Kyk 'n bietjie na al hierdie klompie video's wat julle vir my gestuur het, waarin julle self baie slim vertel wat dit beteken. Kyk 'n bietjie daarna. Kom moet ons lief wees vir ander mense? Ons moet lief wees vir almal. Hoekom? Jesus lief vir ons. Ja. Aminai, wat beteken dit vir jou om ander mense lief te hê? Want God het die mense gemaak het, en dit gaan net lelik wees om almal te haat. Martinai, wat beteken dit om ander mense lief te hê? Hulle gee om, jy gee om vir hulle, hulle gee om vir jou en hulle is jou eerste prioriteit. Dit beteken om nooit net iemand lelik te wees nie. Liefde is om iets spesiaal vir ander mense te doen. Liefde is om respek teenoor ander mense te bewys. Liefde is om onvoorwaardelik vir ander te sorg. Om 'n spesiale koneksie met iemand te hê, om te gee vir hulle en respek vir hulle te hê. Om iemand lief te beteken dat jy hulle nie sal seermaak as hulle irriteer nie, hulle by te staan as hulle jou nodig het en om nie altyd oor jouself te spog nie en sê vir hulle elke dag goeie dag. En as hulle slegte dag gehad het, stop, dink en gee hulle net een groot stywe drukkie. Dit ek is en twinkies te gee. Om vir mense wat nie kleke het nie en op jy stokkot zet, kleke en posties vat. Om vir iemand gunsties te doen. Om moeite te doen vir mekaar. Om hulle spulte te vat en te eet en te mos uit te drink en te speel. Om vir iemand gunsties te doen soos om koffie te maak in die oggend of om broodjies te maak of om iemand te help. Mekaar versorg, mekaar help, mekaar met mekaar speel as hulle hartseer is, mekaar troos en as hulle familie wegtrek of doodgaan of iets sê, dat hulle al beter laat voel en so, ja. Om vir hulle om te gee. Liefde is om ander altyd by jouself te stel. Wanneer jy lief is vir iemand, gee jy baie om vir hulle. Om mense lief te hê beteken om by te staan in tye van nood. Om ander mense lief te hê, beteken om simpatie te hê en meegevoel ten alle tye en om jou naaste lief te hê, net soos jouself, met onvoorwaardelike liefde. Dat jy van mense baie, baie hou en vir hulle drukkies en swinkies gee. Julle was dit nou nie baie mooi geweest nie. Julle het vir my vertel wat liefde is en dit beteken julle weet klaar wat liefde is. Die enetjie wat nou nie nou gaan werk nie is om iemand spur toe te vat, nê? Want ons is bietjie binne ons huise vasgekeer. Maar om goed te doen aan ander mense is altyd goed, ook al moet ons hulle dan spur toe vat of vir hulle gaan kos gee. Om 'n metamorfose te ondergaan beteken om te verander. En dis die Here wat ons help om te verander.
is die Here wat van ons mensen maakt, wat meer en meer liefde van andere mensen kan gee en ook liefde voor hom kan gee. Kom ons bid dat hij voor allemaal van ons liefde zal gee. Ons gaan nou vir oom Des kans gee om voor ons ook uit Efesiërs uit te lees dit wat die Here vir ons sê wat liefde is. Kom ons luister daarna. As ons dit kan doen wat oom Des vir ons nou gaan lees, dan gaan ons regtig liefde aan God en liefde aan ander mense bewys. Dan het ons regtig metamorfose ondergaan. Ons het in die prediking gehoor dat gelowige mense saam met Jesus opgestaan het uit die dood en 'n nuwe lewe lei. Ons lees in Efesiërs 4 vanaf vers 25 tot 32 wat hierdie nuwe lewe inhou. Kom ons luister daarna. Nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat. Want ons is lede van dieselfde liggaam. As julle kwaad word, moenie sondig nie en moenie 'n dag kwaad afsluit nie. Moenie die duivel vat kans gee nie. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Hy moet deur harde werk op 'n eerbare manier self sy lewensonderhoud voorsien. Dan sal hy iets hê om vir die armes te gee. Vuil taal moet daar nooit uit julle mond kom nie. Praat net wat goed is en opbouend is, volgens die eis van omstandighede, sodat julle hoorders te goede kan kom. En moenie die Heilige Gees van julle God beproef nie, want hy het julle as sy eiendom van God beseel met die oog op die verlossingsdag. Moet nooit verbitterd of opvleend wees of woedend word nie. Moenie vloek of skel nie. Moet niks doen wat sleg is nie. Wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. Kom ons gaan, leef nou soos mense wat saam met Jesus opgestaan het uit die dood. Mag die Here ons krag gee en dit in besonder in hierdie grendeltyd dat ons dit kan regkry. Baie dankie oom Des. As ons so na die Bybel luister, dan dink ek moet ons almal vandag twee goed doen. Ons moet eerste sê, jammer Here dat ons nie altyd liefde kan lewe nie en dat ons lewe nie altyd gewys het dat ons opgestaan het saam met die Here nie. Maar die tweede ding is dan moet ons vir die Here vra om vir ons krag te gee om nog meer op te staan en nog meer liefde te lewe. So kom ons bid saam. Maak toe julle oë. Here, ons bely vandag dat ons nie altyd lewe soos kinders wat opgestaan het tot 'n nuwe lewe nie. Dit gebeur Here dat ons partykeer baie vinnig kwaad word en ander kere dat ons ander mense te na kom en verkeerde goed teenoor hulle doen. En ons vra dat U vir ons sal vergewe. U sê vir ons in hierdie gedeelte dat U vir ons innig lief is. En ons weet Here dat dit beteken dat U ons vergewe. Dit is tog ook hoekom U aan die kruis gesterf het. Ons wil vandag vir U dankie sê daarvoor. Dankie dat U genadig is en vir ons verlossing as 'n geskenk gee. Maar baie dankie dat U ons ook help om op te staan tot 'n nuwe lewe en dat ons ook die ewige lewe reeds het. Gee nou Here dat ons liefde sal bewys teenoor almal in ons huise en op ander plekke. Maar ook liefde teenoor U en gee dat ons liefde teenoor U ook sal inhou dat ons vir ander mense sal lief wees. Here, maak ons daarom geduldig, maak ons vriendelik, help ons om te luister as ander praat. Help ons om terug te staan sodat ander mense meer kan word. Help ons om alles te doen wat die kinders so mooi in die video's gesê het, hulle weet liefde is. Baie dankie Here vir liefde in ons gesinne, vir ouers wat vir ons lief is en familie wat vir ons lief is en vriende wat vir ons lief is. Ons verdien nie liefde nie ook nie, ons vriende se liefde nie, maar hulle het dit vir ons en ons sê vir die dankie daarvoor. Ons bid nou vir ons land se leiers, dat die hulle sal seën, sodat hulle die regte besluite in hierdie tyd kan neem waarin ons is. En dan bid ons Here dat U ons land sal genees, sodat ons weer kan voortgaan met ons normale lewe. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, liewe gemeente, broers en susters en waar jy ook al in die wêreld is, dat ons met mekaar hierdie tydjie kon deel. Dankie vir die kinders en vir al die aandag wat julle gegee het. Party van julle kinders het vir my video's gestuur en ek het so baie ontvang. Ek is bang ek het 'n paar laat verbygaan en dan vra ek julle om verskoning, vergewe my daarvoor.
Luila Beskagni gaan nou vir ons gesang 530 speel. Hy begelei homself op 'n klavier en hy sing dit. Luister net hoe prachtig. Ons gaan die eerste tot die derde strofe saam sing. Daarna gaan ek die seën uitspreek en nadat ek die seën uitgespreek het, gaan Dylan al die pad uit Bloemfontein uit vir ons gesang 547 sing, die eerste tot die derde strofe, en hy begelei homself ook met sy gitaar. Baie dankie vir almal se insette. Protect mense in het alle, maar dus nie uit liefde nie. Is my woorde als een boorde, klanke sonder melodie. Al kan ek geheime uitle, maar goed hier geloof verschut. Of al het ek al die kennis onder liefde, is ek niks. Sonder liefde sal my gas, al my huiver my nie baat. Nee, die liefde onbaatzuchtig, my oorwin met goed die kwaad. Onrecht kan dit nie verdra nie, dit is my die waarheid blij. Dier vergifnis ook verwachten, kom die beste in ons vry. Al die tale profetieë, met die tyd gaan dit verby. Nee, die liefde, die volmaakte, om in sê vir altyd blij. Want geloof geet hoes en richting, na die toekomst ruik die hoop. Liefde is en blij die grootste, liefde sy die lewe. Ontvang nou die seën van die Here en gaan dan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees. Amen. Hou julle volke, klap julle hande, juig tot eer van God. Verhoog jou stem en roep sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Want hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Die hemel koning skenk ons sy genade. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Die volke kniel, die nasies juig oor al sy skepingsdade. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Die hemel koning skenk ons sy genade. Ons gaan in sy woning en hy roep ons allemaal saam. Die skare juig, die horings blaas, ons allemaal roep sy naam. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Hy is ewig koning in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. In die hemel koning skenk ons sy genade. Die hemel koning skenk ons sy genade.